Welkom by vandag se lesing oor handelsmerkbesluite. Ons sal verskeie handelsmerkstrategieë en hul belangrikheid in die bou van 'n sterk handelsmerkidentiteit ondersoek. 'n Sterk handelsmerk is meer as net 'n logo of slagspreuk. Dit is hoe jou teikengehoor jou besigheid beskou, wat jou bemarkingspogings lei om erkenning en loyaliteit te bou. Om jou teikengehoor te verstaan, is die fondament van enige handelsmerkstrategie. Definieer wie jy probeer bereik en pas jou handelsmerkboodskap aan om by hulle aanklank te vind. Ontwikkeling van 'n unieke verkoopsvoorstel, of ISP, onderskei jou van die kompetisie. Dit beklemtoon wat jou produk of diens spesiaal maak en hoekom kliënte jou moet kies. Dit is noodsaaklik om 'n oortuigende handelsmerkboodskap te skep. Gebruik storievertelling om jou handelsmerkboodskap en waardes oor te dra en sodoende 'n dieper verbintenis met jou gehoor te bou. Jou handelsmerk se visuele identiteit sluit sy logo, klere, lettertipes en algehele estetika. Konsekwentheid oor alle raakpunte skep 'n onvergeetlike handelsmerkbeeld en versterk herkenning. Elke interaksie wat 'n kliënt met jou handelsmerk het, vorm hul persepsie. Streef daarna om 'n positiewe en konsekwente handelsmerkervaring te skep om vertroue en loyaliteit te bevorder. Die bou van 'n sterk handelsmerk is 'n voortdurende proses. Implementeer hierdie strategieë en evalueer voortdurend hul doeltreffendheid om 'n blywende indruk te skep en volhoubare resultate te behaal. Groei.